Hoi julle. Ek het 'n woordeboek hierso, baie groot ene. En ek hoor nou dag sê iemand hierdie ware woorde: jou wêreld is so groot soos jou woordeskat. En dit is baie waar, want hoe meer woorde jy in jou woordeskat het, hoe meer kan jy dinge rondom jou beskryf en hoe groter is jou wêreld dan. Vat byvoorbeeld die eenvoudige voorbeeld van 'n selfoon. As jy nou 'n selfoon aan iemand moet verduidelik wat 3 generasies gelede geleef het, dan sal jy iets sê soos: ag, met jou selfoon kan jy bel. Jy gaan op die internet deur jou Wi-Fi en dit gebruik data soos gigabytes en megabytes. Daardie persoon gaan nie 'n idee hê waarvan jy praat nie, want dit is nie deel van hulle woordeskat nie. Hulle wêreld is nie so groot nie. En daarom maak nie saak hoe baie woorde jy in jou woordeskat het of hoe min nie. Wat meer saak maak is hoe jy jou woorde gebruik. Die woord kom so mooi in die Message Translation. En dan sê dit in Matteus 12: "It's your heart, not the dictionary, that gives meaning to your words." Dit is so mooi vertaal. Dis jou hart en nie die woordeboek wat betekenis gee aan jou woorde nie. Die woordeboek is maar net vol geprinte wit en swart letters, maar dis jou hart wat betekenis gee aan woorde. En daarom eenvoudige woorde soos ek waardeer jou, dankie vir wat jy doen, ek sien jou raak. Daardie dinge het so baie potensiaal om mense aan te raak, want dit kom uit jou eie hart uit. En mag ons daarom vrygewig wees met die goeie woorde wat ons het. Mag ons lewe spreek. Mag ons 'n goeie woord gaan gee vir mekaar, vir ons vriende, vir ons geliefdes, vir die mense by ons werk en so 'n seëning wees vir ander mense, soos wat God ook vir ons geskenk het vir die wêreld om 'n geskenk te wees. Ons hart gee betekenis aan ons woorde. En daarom mag ons uit die hart uit leef, mag ons uit die hart uit spreek en uit die hart uit praat met die mense rondom ons. Lekker week vir jou.